hoofstuk 12. Ons gaan kyk na verse 5 en 6, en dan aan die einde is van hierdie afdeling, naamlik die vrou en die draak, dan sal ons van volgende week af kyk na die oorlog in die hemel. Vers 5 en 6 sê dan vir ons, en ek lees dit, en sy het 'n manlike kind gebaar, wat al die nasies met 'n ysterscepter sou regeer. En haar kind is weggeruk na God en sy troon. En die vrou het na die woestyn gevlug, waar sy 'n plek het wat deur God gereed gemaak is, dat hulle haar daar sou onderhou 1260 dae lank. Okay, so vers 5 begin deur die manlike kind wat gebaar is, en die kind dien natuurlik as 'n verwysing na Christus se geboorte toe. Dit behoort redelik ooglopend te wees. En die vraag kan dan ook gevra word, maar hoekom spesifiek 'n manlike kind, en hoekom moes Jesus dan van 'n manlike geslag gewees het? Want hy was die tweede Adam. Dit is die rede. Hy was die tweede Adam. Adam as 'n man en volgens God se ingestelde hiërargie het die mensdom geverteenwoordig as ons federale hoof. Eva mag dalk eers gesondig het, maar die blame het op Adam neergekom, aangesien hy oor die vrou aangestel was en so ook die mensdom verteenwoordig het, al het Eva dalk eers gesondig. Maar die blame kom neer op Adam, aangesien hy die vrou verteenwoordig en die mensdom verteenwoordig, want hy is voor die vrou ook aangestel gewees. Daarom sê 1 Korintiërs 15 vers 22 van Adam en nie van Eva nie, want soos hulle almal in Adam sterwe, want Adam is ons federale hoof, hy is ons die verteenwoordiger van die mensdom, want soos hulle almal in Adam sterwe, so sal hulle ook almal in Christus lewend gemaak word. Of Romeine 5 vers 18 en 19 wat sê, daarom dan net soos dit deur een misdaad vir alle mense tot veroordeling gekom het, so ook is dit deur een daad van geregtigheid vir alle mense tot regverdigmaking van die lewe. Want soos deur die ongehoorsaamheid van die een mens, of die een man, soos baie vertalings dit sê, soos deur die ongehoorsaamheid van die een mens of man baie tot sondaars gestel is, so sal ook deur die gehoorsaamheid van die een, hoofletter 1, Christus, baie tot regverdiges gestel word. Indien geslagsrolle irrelevant was, as er nie so ding was soos verskillende geslagsrolle nie, sou die sondeval deur Eva plaasgevind het, en nie deur Adam nie, en die Here self sou ook 'n vrou kon gewees het. Maar Jesus is noodsaaklik 'n man en nie 'n vrou nie, want 'n vrou sou nie die mensdom kon verteenwoordig het tot ons regverdigmaking nie, want 'n vrou het ook nie ons verteenwoordig tot ons val nie. En as 'n man ons verteenwoordig tot ons val en nie 'n vrou nie, dan moet 'n man ons verteenwoordig ook met ons regverdigmaking. As die man die verteenwoordiger van die mensdom is, dan moet 'n man die verteenwoordiger van die mensdom wees ook by ons regverdigmaking. En daarom is die kind 'n manlike kind. En daar word ons gesê, dis 'n manlike kind. Nou ons sien, hy sal met 'n ysterscepter regeer. En ons sien 'n eenderse profesie van Jesus se geboorte in Micha 5 vers 1 tot 3 waar staan, en jy Bethlehem Efrata, klein om te wees onder die geslagte van Juda, uit jou sal daar vir my uitgaan een wat 'n heerser in Israel sal wees. En sy uitgange is uit die voortyd, uit die dae van die ewigheid, daarom sal hy hulle prys gee tot op die tyd dat 'n barende gebaar het. Dan sal die oorblyfsel van sy broers saam met die kinders van Israel terugkeer. En hy sal optree en hulle laat wy in die sterkte van die Here, in die majesteit van die naam van die Here sy God, en hulle sal rustig woon, want nou sal hy groot wees tot aan die eindes van die aarde. Daar sien ons die barende wat baar, dit is die Christus wat gebaar word, hy heers as koning, en hy sal nou groot wees, menende wanneer hy gebaar word.
Christus se geboorte en sy gepaardgaande heerskappy kan nie van mekaar geskei word nie. Dit sien ons in ons teks, dit sien ons in die profeseë van die Ou Testament, onder andere in Micha. Christus se geboorte, of van 'n barende baar, soos wat Micha dit stel, of die vrou wat 'n manlike kind baar, soos in ons skrif, en sy heerskappy, hy wat met 'n yster scepter regeer, dit kan nie van mekaar geskei word, die twee loop hand aan hand. Christus se geboorte en sy heerskappy loop hand aan hand. En dit word nie net bevestig in ons teks nie, maar ook in verskeie profeseë, soos ons net aangehaal het in Micha ook. Nou die ou vertaling van ons teks is ook nie noodwendig 'n goeie vertaling in hierdie geval nie, aangesien die stelling wat die ou vertaling maak in hierdie vers, en sy het 'n manlike kind gebaar, wat al die nasies met 'n ysterscepter sou regeer, klink asof die Here dit sou doen, maar dit toe nie reg gekry het nie. Dis wat sou beteken baie keer. Of selfs kan dit beteken dat dit nog in die verre toekoms gaan gebeur. Hy sou dit doen. So asof hy dit nie reg gekry het nie. Maar dit sal eendag gebeur. Nou hierdie idee wat dalk oorgedra kan word deur die ou vertaling, word glad nie deur die bronteks ondersteun nie. Die bronteks wat natuurlik die Grieks is nie. In die bronteks vind ons weer eens, soos op verskeie plekke tevore, die Griekse woord melo, en ons het al baie van melo gepraat in die Grieks, maar hier kom dit weer in hierdie vers voor. Hierdie woord, soos ons voorheen gesien het, verwys na iets wat op die punt is om te gebeur. Dis wat melo beteken. Melo is 'n verwysing na iets wat op die punt is om te gebeur. Daar gaan nie nog baie tyd verbygaan nie. En hierdie woord dui dus aan 'n kort periode van tyd. Nou die vorige vers 4, waarna ons laasweek gekyk het ook hierdie woord melo in. Interessant genoeg. En daar word dit reg vertaal. Inteendeel, dit word vertaal. In ons vers word dit glad nie vertaal nie. In die vorige vers word dit wel vertaal. Want daar staan dit, en sy stert het 1/3 van die sterre van die hemel gesleep en hulle op die land gegooi, en die draak het gestaan voor die vrou wat op die punt was om te baar. En dit is melo. Wat op die punt was om te baar. Menende dit gaan nou gebeur. Sodat hy haar kind kan verslind wanneer sy gebaar het. So daar word dit wel vertaal in die vorige vers. Melo word in die vorige vers vertaal soos dit hoort, as 'n verwysing na iets wat op die punt is om te gebeur. En ons kry presies dieselfde woord in ons huidige vers ook. Maar om een of ander rede het die vertalers nagelaat om dit te vertaal. Terwyl ons vers eintlik behoort te sê, en sy het 'n seun gebaar, 'n manlike kind, wat op die punt is om al die nasies met 'n ysterstaf te regeer. Dis wat die Griek sê. Dieselfde woord melo wat in die vorige vers voorkom, wat sê sy is op die punt om te baar, kom ook hier voor in terme van die Here wat die nasies met 'n ysterstaf gaan regeer. En sy het 'n seun gebaar, 'n manlike kind, wat op die punt is om al die nasies met 'n ysterstaf te regeer. En haar kind is weggeruk na God en na sy troon. En daarom vertaal die Young's Literal Translation, wat weer eens 'n baie goeie letterlike vertaling is, hierdie vers ook so, and she brought forth a male child, who is about to rule all the nations with a rod of iron. Which is about to. Dis op die punt om dit te doen. So die realiteit is dus, met Christus se geboorte en hemelvaart, dat hy sy troon ingeneem het. En hy heers oor die nasies, en hy heers met 'n ysterscepter. Want hy was op die punt om dit te doen, toe hy gebore was. Nou, 'n scepter is 'n sierlike staf of 'n stok wat deur 'n koning as 'n simbool van koninklike sag gebruik word. Dit is 'n simbool van koninklike gesag, mag en heerskappy.
En hulle dra gewoonlik hierdie stok of hierdie staf of hierdie scepter as jy wil, as 'n teken van hulle gesag. In Ester onder andere lees ons dat sy nie voor die koning wou verskyn het nie, want as jy jouself voor die koning sou stel sonder dat hy jou geroep het, en jy kom net in jou voorbarigheid voor die koning sonder dat hy jou roep, dan mag hy jou doodgemaak het, soos ons lees in Ester. Behalwe, soos ons lees in Ester 4 vers 11, behalwe wanneer die koning sy goue scepter na hom uitsteek, dat hy mag lewe. Dis hoekom Ester nie voor die koning wou kom nie. Toe Mordegai vir haar gevra het, maar gaan pleit vir ons voor die koning. Toe sê sy, maar ek kan nie, want hy gaan my doodmaak. So bid en vas, dat hy daarom net sy scepter na my toe uitsteek, dat ek mag lewe. Christus se scepter is dus 'n teken van gesag, en dit bepaal dus ook wie mag lewe en wie moet sterwe. Nou die feit dat die scepter van yster gemaak is, verwys waarskynlik na die onverganklikheid van Christus se koninkryk en die absolute gesag wat hy ook het oor die nasies. Ons sien rakende yster of van die Romeinse koninkryk, lees ons, daar word gesê in Daniël 2 vers 40, en die 4de koninkryk, dit is nou die Romeinse koninkryk, sal hard wees soos yster. Juis omdat yster alles fyn stamp en verpletter, en soos die yster wat vergrys, sal hy dit alles fyn stamp en vergrys. Dit is wat yster baie keer verteenwoordig. Dit is 'n sterk mag. Maar tog, volgens Daniël se profesie, kom die klip, naamlik Christus, en verpletter daardie koninkryk van yster, waarna Jesus dan ook heers met 'n yster scepter. Hulle mag dalk yster wees, en soos julle onthou, dit was yster met klei gemeng. Jesus is die klip wat dit kom verbrysel, en hy heers met 'n absolute yster scepter. So die yster scepter verwys dus nie na 'n onregverdige koninkryk of dwangarbeid as jy nou wil, maar 'n absolute mag en gesag oor al die nasies wat vir ewigheid gaan duur, en daardie scepter sal nie verdwyn nie, dit is van yster gemaak. En soos Psalm 45 vers 7 ook sê, u troon, o God, is vir ewig en altyd, die scepter van u koninkryk is 'n regverdige scepter. En laastens en waarskynlik die belangrikste verwysing na Christus se scepter, is die vervulling van profesie, soos ons dit vind in Genesis 49 vers 10, waar staan, die scepter sal van Juda nie wyk nie, nog die veldheerstaf tussen sy voete uit, totdat Silo kom, en aan hom sal die volke gehoorsaam wees. Weereens die scepter verwys na heerskappy en gesag. Aan Juda het die heerskappy behoort. En so was koning Dawid ook vanuit die stam van Juda. Juda was ook die primêre stam wat in die suide oorgebly het na die skering van die stamme na die heerskappy van koning Salomo. Juda het geregeer in die suide met Jerusalem as die hoofstad. 10 van die stamme het weggewyk, hulle het noord gegaan, hulle het Samaria gehad as hulle hoofstad, maar die scepter het nie van Juda gewyk nie. Hulle het in die suide oorgebly. Hulle het nog goeie konings gehad, waar Israel nooit goeie konings gehad het nie. Juda het nog goeie konings gehad, die scepter het nie van hulle gewyk nie, hulle het nog die mag en die gesag en die heerskappy gehad in Jerusalem, terwyl die ander 10 stamme dit nie gehad het nie. Dis wat die profesie van Genesis 49 bedoel, waar Isak sy 12 seuns moes seën, en hy sê vir Juda, die scepter sal van Juda nie wyk nie, dit is 'n profetiese uitspraak, die scepter sal van Juda nie wyk nie, nog die veldheerstaf tussen sy voete uit, totdat Silo kom, en aan hom sal die volke gehoorsaam wees. Silo in hierdie profesie verwys natuurlik na Jesus, aangesien dit opgevolg word deur die stelling, en aan hom sal die volke gehoorsaam wees. Silo moet dus na 'n persoon verwys, nie na 'n plek nie. Want die mense gaan nie gehoorsaam wees aan 'n plek nie, want daar was 'n plek wat sy naam Silo was, maar Silo verwys na 'n persoon, en aan hom sal almal gehoorsaam wees. Dis 'n persoon van wie daar gepraat word.
Silo moet dus na Jesus verwys. En die profesie maak dus die stelling dat die heerskappy en die gesag nie van Juda sal wyk nie, die scepter sal nie van Juda wyk nie, dis die stelling wat hierdie profesie maak. Die scepter, die heerskappy, die gesag sal nie van Juda afwyk, totdat Silo, of althans Jesus, kom nie, en aan hom sal die volke gehoorsaam wees. Dit is die stelling wat die profesie maak. Nou bloot uit 'n historiese feit, is dit ooglopend, dat Juda geen meer autoriteit het nie. Want waar is Juda? Ek sien hulle nie. So bloot uit 'n historiese feit, is dit ooglopend dat Juda geen meer autoriteit of land of heerskappy het, na die koms van Christus nie. Ons sien dit nie in geskiedenis nie. Ons gaan dit nooit weer sien nie, want niemand weet eers meer waar's Juda nie, en wie's van Juda nie. Jerusalem, die hoofstad van Juda, was verwoes, en Juda het nooit weer hulle gesag, of hulle heerskappy, of hulle koninklike lyn opgeneem nie. Dit bestaan nie meer van Jesus se tyd af nie. Want Juda sou bloot net heers, volgens die profesie, totdat Silo sou kom. En ons sien dit in geskiedenis. Hulle het nie na dit meer geheers nie. Hulle het nie meer in Jerusalem gehad nie, in die suide nie. Juda sou bloot net heers totdat Silo sou kom, wat 'n verwysing is na Jesus, en die scepter sou nie van Juda wyk totdat Silo kom nie. Maar Silo het toe gekom. Jesus het toe gekom. En die scepter het toe gewyk van Juda af. Hulle hoofstad is toe verwoes, en dit behoort nou aan Christus. Hierdie oorhandiging van die scepter, selfs uit 'n historiese oogpunt, gaan nie ergens in die toekoms plaasvind nie, want dit kan nie, want dit het klaar. En dit is ooglopend dat dit klaar plaasgevind het, toe Jesus gekom het. Want waar is Juda na die 1ste eeu? Waar is hulle? Hulle bestaan nie meer nie. Hoekom? Want die scepter sal nie van Juda wyk nie, nog die veldheerstaf tussen hulle voete, totdat Silo kom. Menende, as Silo kom, dan sal dit wyk, en dit sal dan aan Silo behoort, en aan hom sal die volke gehoorsaam wees. Hoekom? Want hy is. Volgende sê die skrif, haar kind is weggeruk. En die kind wat weggeruk word, is 'n duidelike verwysing na Christus se hemelvaart. Aangesien hy nie net weggeruk word volgens die skrif na God die Vader nie, maar ook na sy troon toe. Dit is niks anders as Markus 16 vers 19 wat sê, nadat die Here dan met hulle gespreek het, is hy opgeneem in die hemel en het gaan sit aan die regterhand van God. Die regterhand van God is natuurlik 'n posisie van mag en gesag. Nou die futurist wil hê ons moet glo, die kind wat gebaar is verwys na Jesus se geboorte, okay, ons glo dit. Dan verloop daar duisende jare tot waar Christus in die toekoms heers oor die nasies met 'n eysterscepter gedurende sy millennium koninkryk. So dis die tydlyn wat hulle volg. Hulle stem saam, okay, daai skrif verwys na Jesus wat gebore is, maar dan waar hy sy eysterscepter kry, verwys na sy millennium koninkryk duisende jare in die toekoms. Okay. En dan gaan die skrif weer duisende jare terug in tyd, om te praat oor Christus se hemelvaart. Wat duisende jare voor sy heerskappy met 'n eysterscepter plaasvind. So as hulle die skrif lees, dan sê hulle, en hulle wil hê ons moet glo, dat en sy het 'n manlike kind gebaar, okay, dis Jesus se geboorte, wat al die nasies met 'n eysterscepter sou regeer, okay, dis in die toekoms, millennium, duisende jare in die toekoms, en haar kind is weggeruk, dit praat nou weer van die hemelvaart duisende jare terug.
Nou die ironie is, terwyl hulle erken dat hierdie teks wel na Jesus se hemelvaart verwys, sien ons dat sy hemelvaart die feit behels in hierdie vers. Sy hemelvaart behels die feit dat hy weggeruk is na sy troon. As dit na sy hemelvaart verwys en hulle erken dit doen, maar hy heers nie, en die eysterscepter is eers van toepassing in die millennium koninkryk duisende jare in die toekoms, hoekom is hy weggeruk na sy troon toe? As hy nie weggeruk is na sy troon nie, en hy heers as koning nie, dan troon hy oor niks nie, dan is hy nie weggeruk na 'n troon toe nie, dan is hy weggeruk na 'n stoel toe. Maar hy is nie weggeruk na 'n stoel toe nie, hy is weggeruk na 'n troon toe, want hy troon oor al die nasies. Hy heers. Dis hoekom hy weggeruk is na die hemel toe, om aan die regterhand van God te gaan sit, op sy troon. Die futuriste kronologie van hierdie vers maak eenvoudig nie sin nie, wanneer hulle sê dat hierdie vers handel oor Christus se geboorte, dan sy millennium heerskappy met 'n eiserstaf doen in die toekoms, en dan gaan hy weer terug na sy hemelvaart toe, waar hy na sy troon toe weggeruk word, maar eintlik nie regtig 'n troon nie, want dit gaan eintlik eers gebeur in die millennium koninkryk. Dis wat, hulle kronologie maak nie sin van hierdie versie. En dit alles terwyl hierdie vers ook vasgevang word in Psalm 2 vers 7 tot 9, waar dit ooglopend binne dieselfde periode van tyd plaasvind. Daar is nie duisende jare tussen hierdie gebeurtenisse nie. En Psalm 2 profeteer dit vir ons en dit sê, ek wil vertel van die besluit, die Here het aan my gesê, U is my seun, vandag het ek Uself gegenereer, eis van my, dit is nou sy inkarnasie gegenereer, eis van my en ek wil nasies gee as U erfdeel en die eindes van die aarde as U besitting, dis heerskappy, U sal hulle verpletter met 'n eysterstaaf. U sal hulle stukkend slaan soos 'n erdepot. Daar's nie millenniums tussen in hierdie gebeurtenisse waarvan die psalms praat nie. Daar's nie millenniums wat verbygaan in ons vers nie. Daar is nie duisende jare tussen Christus se inkarnasie en sy heerskappy nie in Micha nie, soos ons nou gelees het, nie in die psalms nie, en ook nie in ons vers nie. Want hy word weggeruk na sy troon toe. Vers 6 sê dan, en die vrou het na die woestyn gevlug, waar sy 'n plek het wat deur God gereed gemaak is, dat hulle haar daar sou onderhou 1260 dae lank. Nou, soos ons gesien het in ons kommentaar in Matteus 24 vers 31 in ons inleiding tot Openbaring, was die gelowiges rondom 66 na Christus gewaarsku om te vlug uit Jerusalem na 'n stad met die naam van Pella. Nou hierdie goddelike waarskuwing wat deur 'n engel en deur drome gebring was, word deur verskeie bronne gedokumenteer, soos ons gesien het, deur Josephus praat daarvan, Eusebius praat daarvan, ek kan nie die ander vroeë kerkhistorikus onthou nie. Maar daar's verskeie bronne wat dokumenteer dat die gelowiges wel gewaarsku was deur 'n goddelike droom en deur engele om na Pella te vlug rondom 66 na Christus. En so Jerusalem te ontsnap voor dit finaal beleer en verwoes was. Nou die periode van tyd wat verbygaan in vers 5 vanaf Christus se geboorte tot waar hy weggeruk word na sy troon toe, sy hemelvaart, is om en by 33 jaar. Dit is hoeveel tyd verbygegaan het van sy geboorte. Sy bediening het op 30 begin, sy bediening was 3 jaar lank. So 33 jaar gaan verby in die vorige vers, waar dit praat van sy inkarnasie, hy wat gebore word, en waar hy weggeruk word na die hemele toe. 33 jaar gaan daarvan verby. So dit is dan ook nie buite die raamwerk van goeie hermeneutiek, om te sê dat daar nog 36 jaar verbygaan, na Jesus se hemelvaart, voor die vrou, of altens die gelowige gemeenskap gevlug het na die woestyn toe nie. So ons kan maar 'n 36 jaar daarin gooi, want dan word klaar 'n 33 jaar daarin gegooi.
So as hulle gevlug het rondom 66 na Christus, en dis waarvan hierdie skrif praat, dit is nie buite goeie hermeneutiek om dit te sê nie. Ons mag maar 'n 36 jaar ingooi, want daar's klaar 'n 33 jaar daarin tussen Christus se geboorte en sy hemelvaart. En dan as daar tussen sy geboorte en sy hemelvaart 33 jaar is, dan hoekom nie ook 'n 36 jaar tussen sy hemelvaart en waar die vrou na die woestyn toe vlug nie? In 66 na Christus, die gelowige gemeenskap die oordeel ontvlug nie. So dit is nie buite goeie hermeneutiek om dit te doen nie, ons mag dit maar doen, want die skrif doen dit klaar. Nou soos ons voorheen genoem het in ons kommentaar in Matteus 24 vers 16, die leerowerste van die Romeine, Sestius, het Jerusalem beleer in Oktober van 66 na Christus. Sestius het Jerusalem beleer in Oktober van 66 na Christus. Maar soos ons ook genoem het, hy het vinnig weer die pad gevat. Hy het gekom, beleer, paar dae gebly, toe waai hy weer. Dit was 'n baie kort en onverklaarbare belering, aangesien hy so vinnig weggetrek het, soos ons Josephus ook destyds aangehaal het. Josephus sê self, hy verstaan nie hoe, dit is 'n bonatuurlik dat hy weer die pad gevat het, want hulle sou Jerusalem kon oorwin het, sê hy. Hulle sou Jerusalem kon platgetrek het, as hy net wou. Hulle was baie meer. So, selfs Josephus sê dit is bonatuurlik, want daar was geen rede vir hulle om hulle goed te pak en te vertrek nie, in 66 na Christus nie. En soos ons gehoor het, die finale belering sou eers dan weer plaasvind in 70 na Christus, onder generaal Titus van die Romeine. Die eerste belering in Oktober van 66 was die teken dat die gelowiges moes vlug, soos ons lees in Lukas 21 vers 20 en 21. En wanneer julle Jerusalem deur leers omsingeld sien, dan moet julle weet dat sy verwoesting naby is. Dan moet die wat in Judea is na die berge vlug, en die wat in die stad is moet uitgaan, en die wat in die buitewyke is, moet nie daar inkom nie. Hulle moet vlug as hulle die belering sien. En hulle het toe die belering gesien. Dat ten minste 'n belering. En dit was 'n teken dat die tyd naby is. Want 3 jaar later sou dit beleer wees, tot sy verwoesting. Maar nie met die eerste belering nie. En dit was waarskynlik in hierdie tyd, aan die einde van 66 na Christus, dat daar vir hulle gesê was deur die Here om dan na Pella toe te vlug. Hulle het die teken van die belering gehad, en hulle het ook hierdie woord van die Here ontvang, deur engele en deur drome aan die disippels, sê Josephus, om na Pella te vlug. En hulle het toe ook. Soveel so dat Josephus sê dat nie een Christen omgekom het nie. Nou die verwysing na die woestyn is nie 'n fout nie, maar waarskynlik beeldspraak, want Pella is nie woestyn nie. Maar die verwysing na die woestyn is nie 'n fout nie, en is waarskynlik beeldspraak, aangesien die gelowige gemeenskap, wat uitgebeeld word as 'n vrou, ook beeldspraak is. Die vrou wat vlug is beeldspraak. Sy verteenwoordig die gelowige gemeenskap. So as die vrou wat vlug beeldspraak is, dan kan die woestyn waarna sy toe vlug ook beeldspraak wees. So dit is nie slegte hermeneutiek om dit te sê nie. Want as die een beeldspraak is dit waarskynlik dat die ander een ook beeldspraak is. En die vrou is beeldspraak. En 'n verteenwoordiging van die gelowige gemeenskap. So waarskynlik is die woestyn dan ook beeldspraak. Nou die woestyn of die wildernis, soos baie vertalings het vertaal, verwys dus waarskynlik nie na 'n letterlike woestyn of 'n letterlike wildernis nie, maar na die algemene skuilplek van gelowiges deur al die eeue. Dis 'n plek om veilig gehou te word. Dawid het daarheen gevlug na die wildernis of na die woestyn toe hy vanaf Saul moes gevlug het. Moses het daarheen gevlug vanaf Farao af. Hy was na die wildernis toe. Is dit van Moab, dink ek. Elia het na die woestyn gevlug van Isabel af. En natuurlik was Israel ook 40 jaar in die woestyn met hulle vlug vanuit Egipte.
Die woestyn dien dus nog altyd as 'n verwysing na die algemene plek van beskerming vir God se uitverkorenes gedurende tye van nood en tye van verdrukking. Dit was nooit hulle permanente blyplek nie. Dit was nie Dawid se permanente blyplek nie. Dit was nie Elia se permanente blyplek nie. Dit was nie Moses se permanente blyplek nie. Dit was nie die Israeliete se permanente blyplek nie. Maar die woestyn was nog altyd 'n plek waartoe hulle tydelik sou gaan om veilig te wees of om weg te kom van verdrukking af. Maar dit was nog altyd net 'n tydelike plek van beskerming vir God se uitverkorenes. En hierdie woestyn is waarskynlik niks anders as dit nie. Is 'n tydelike beskerming in 'n tyd van nood en in 'n tyd van verdrukking. En hierdie was 'n tyd van verdrukking gewees. Hulle sou nie vir ewig daar hoef te gebly het nie. Dit was net 'n plek van beskerming vir die gelowiges. En die woestyn verteenwoordig nog altyd 'n tydelike plek van beskerming deur die Here, deur die hele Ou Testament. Daar is net 'n paar voorbeelde, daar's meer as dit. Ek meen, jy kan kyk na Hagar byvoorbeeld. Sara het haar verdruk en sy het gevlug na die woestyn toe en die Here verskyn aan haar en sê, maar gaan terug na Sara toe. Jy weet, dis 'n plek waar die Here mense beskerm en dan hulle verskyn. Daar die Here ook vir Hagar 'n put voorsien, dat sy kon water drink, sodat Ismael nie dood gegaan het nie. Die woestyn dien dus as 'n verwysing na die algemene plek van beskerming vir God se uitverkorenes, wanneer ook al daar 'n tyd van nood en verdrukking was. En hier is dit nie anders nie. Nou, 1260 dae, het ons al 'n paar keer van gelees, dit is gelykstaande aan 42 maande, of althans 3,5 jaar. Hierdie 3,5 is ook waarskynlik simbolies, soos meeste ander nommers in Openbaring ook simbolies is, as 'n verwysing na 'n gebroke 7, dis 'n halwe 7. Om 'n gebroke periode van tyd voor te stel, of althans 'n periode van verdrukking te verteenwoordig. Nou, dit kan wel gesê word, dat terwyl hierdie waarskynlik simbolies is, vir die periode van verdrukking, want 7 is volmaak, 3,5 is onvolmaak. Dit kan wel gesê word, dat hierdie periode van tyd ook histories merkwaardig is, aangesien die gelowiges aan die einde van 66 na Christus sou vlug na Pella toe. En ons praat van iets soos November se tyd. As die belering Oktober was, en dit het vinnig plaasgevind, waarskynlik November, Desember se kant, het hulle gevlug. Want toe die belering was die teken, dat hulle moes vlug. So einde 66 na Christus, sou hulle vlug na Pella, na Sestreus se belering. En 3,5 jaar later plaas ons dan rondom Junie se kant in 70 na Christus. As jy dan nou 'n letterlike 3,5 jaar wil vat. En teen daardie tyd was die stad klaar beleer, en was klaar besig om dit in te val, en die buitemure van Jerusalem het klaar geval. Menende, die Here het die gelowiges beskerm van daardie belering en van daardie aanval, wat toe plaasgevind het, net minder as 3,5 jaar later, toe die mure geval het van Jerusalem. Die tempel was 'n maand of 2 of 3 later eers heeltemal verwoes gewees, maar teen daardie tyd, teen Junie van 70 na Christus, was die buitemure van Jerusalem klaar geval gewees. En daar was klaar oorlog binne Jerusalem gewees. En so die Here hulle dan ook beskerm, die gelowige gemeenskap in daardie tyd, in die woestyn as jy wil, maar die woestyn is net 'n tydelike plek van beskerming, soos wat dit nog altyd was in tye van verdrukking in die Ou Testament. En die 3,5 jaar is waarskynlik net simbolies vir 'n tyd van verdrukking, maar dit word ook histories ondersteun, dat hulle wel beskermd was, toe die mure van Jerusalem geval het, toe die oorlog uitgebreek het. Toe was hulle weg, en die Here het hulle beskerm daarvan. En dit is die vrou en die draak. En dit is eenvoudig. Natuurlik hoog simboliese taal, met die vrou wat baar, en die vrou wat vlug, en die 3,5 jaar, en die draak wat eintlik Satan is. Maar as ons bloot net steun op die Bybel,
en die Bybel gebruik as 'n interpretasie, dan is dit redelik eenvoudig oor wat hier sal plaasvind. Daar's nie duisende jare wat verbygaan in hierdie periode van tyd of in hierdie 2 verse nie. Dis als binne dieselfde periode van tyd. Micha bevestig dit vir ons, die Psalms bevestig dit vir ons. Christus wat gebore is, of die barende wat baar, soos die Ou Testament sê, en Christus se heerskappy, of Jesus wat die nasies as 'n erfenis kry, soos die Psalm sê, vind plaas in dieselfde periode van tyd. Christus se hemelvaart gaan gepaard met hy wat sy troon kry. En die eysterstaf is letterlik in die middel van die twee. In die vers sê dit, hy word gebore, 'n manlike kind word gebore, hy word weggeruk na die hemel, in die middel van dit is hy wat heers met 'n eysterscepter. Maar wat die futurist sê, hulle haal daai ding in die middel uit, gooi hom duisende jare in die toekoms in. Jesus is gebore, duisende jare in die toekoms, kom ons kom terug na die hemelvaart, en waar hy na sy troon toe gaan, is nie regtig 'n troon nie. Dis wat die futurist sê. Nee, dit gebeur als in dieselfde periode van tyd. Jesus is gebore, hy het die eysterscepter, want dit wyk van Juda af, want Silo het gekom, Jesus het gekom met sy geboorte, so die scepter moet wyk van Juda af, en na Jesus toe kom, en hy is weggeruk na sy troon toe. Hoekom kan hy na sy troon toe weggeruk word? Want hy heers, hy het die eysterscepter. En hy heers as koning. Dis hoe eenvoudig dit is. Geboorte, hy het die scepter, daarom gaan hy na sy troon toe. En dit wyk van Juda af, en geskiedenis bewys dit. Geskiedenis bewys dit. Behalwe as iemand vir my kan sê, hier is Juda, hier is die koning wat op Juda sit, en hulle heers tot vandag toe, en die scepter behoort nog aan Juda. Kyk, hier is dit deur geskiedenis. Jy kan dit nie een enkele jaar in die laaste 2000 jaar wys, waar Juda ooit die scepter gehad het, want hulle het nie. En hulle sal ook nooit weer hê nie, want Juda is weg. Juda bestaan nie meer nie. Die scepter het gewyk van Juda, want dit moes, want die profesie het gesê dit gaan, wanneer Silo kom, en hy sal heers oor die nasies. En Jesus het gekom. So eenvoudig soos dit. En die profesie is vervul. Amen, maak dit sin? Eenvoudig, eintlik. Baie eenvoudig. Ek weet nie hoekom mense die skrif soveel te mekaar maak, met allerhande rondspringery en duisende jare ingooi. Dit maak nie sin nie, man. Hoe moet ek weet waarom 1000 jaar in te gooi? As dit nie vir my sê nie. Dit maak nie sin nie. As die skrif my sê, Jesus is gebore, hy het die scepter, hy gaan na die hemel toe, wel dalk is hy gebore, dalk het hy die scepter, en dalk is hy na sy troon toe. Dis hoe eenvoudig dit dalk is. Die eenvoudige oplossing is gewoonlik die regte oplossing, wanneer dit by die Bybel kom. Die eenvoudige oplossing is gewoonlik die regte oplossing. Wanneer dit sê, hier's wat gou gaan gebeur, dalk is die eenvoudige oplossing dat dit gaan gou gebeur. As daar vir Johannes gesê word, hierdie gaan gou gebeur, die eenvoudige oplossing is, dit gaan gou gebeur. Die eenvoudige oplossing is gewoonlik die regte oplossing. Ons hoef nie te raai waar ons met duisende jare ingooi, so ons kan vorentoe spring en weer kan terugspring, en heen en weer spring, en dan later dan weet niemand meer waar wat gebeur nie. Eenvoudig. En die Here het hulle bewaar. En geskiedenis bewys dit. Die Here het hulle bewaar in die woestyn. Hulle was veilig in daai periode van tyd. Die kerk, die vrou was veilig. En geskiedenis bewys dit ook vir ons. Amen. Kom ons sê oor. Here, ons dankie vir die woord en die waarheid, en ons dankie dat u woord is nie moeilik nie, maar eenvoudig om te verstaan. Maar ook Here, dat ons kan sien dat u trou is teenoor die woord, u trou is teenoor die beloftes, dat daar nie 'n profesie in die woord is, nie 'n profesie is wat deur die profete gespreek is, wat nie tot vervulling kom nie. Here, u het gekom, u heers, u het die heerskappy opgeneem, u het die scepter opgeneem, en u heers as koning oor al die nasies. En Here, weer eens, dis 'n profesie wat vervul is, want u is trou teenoor die woord. En so kan ons ook volle sekerheid hê, dat u ook trou is, teenoor die woord en die beloftes, teenoor ons elkeen, ons wat gelowiges is. U is trou teenoor die woord, ons hoef nie te twyfel nie, Here. Want u wys keer op keer, dat u wel u woord tot vervulling bring, sonder uitsondering. En so, Here, mag ons ook vertrou op u woord en die beloftes
wat U in ons maak. Dankie dat ons kan weet dat ons redding is veilig in U hande en dat ons ewigheid verseker is in die hemele. Alle lof, alle aanbidding, alle eer kom U naam toe. Amen.